Voel dit vir jou of jou wêreld in duie stort. Jou knieë onder jou meegee. En dat jy net nie meer staande kan bly as gevolg van al die druk wat rondom jou is en die lewe vir jou toegooi nie. Is die vraag, wat buig ons knieë in hierdie tyd waarin ons lewe? Spreuke sê die volgende in 24 vers 10. As jou knie knak, wanneer die krisis opduik, is jou krag maar baie min. Partykeer het ons krag nodig, baie krag nodig in krisistye. Maar van waar kry ek my krag, dat ek sal aan kan gaan in hierdie lewe? Wat jy sien, ek kan kies om in die moeilikste tye van omstandighede eerder my knie in smeking en aanbidding te buig, om God te verheef, te verhoog, om sy naam groot te maak, ten spyte van my omstandighede, ten spyte van wat met my gebeur, as dat my knieë sal knak en in duie stort in moeilike tye. Die geheim is dat ek my knieë sal buig in moeilike tye, maar nie vir die omstandighede en vir dit wat my knak nie, maar dat ek my knieë sal buig ten spyte van wat die omstandighede is, ten spyte van wat met my gebeur, ek my knieë sal buig voor God die Almagtige, want hy is die een wat my dra, hy is die een wat my die uitkomste sal gee, hy is die een wat sal bepaal wat my pad vorentoe is. So wanneer ek op die probleem fokus, raak ek benoud, frustreerd, kwaad, verbitterd, verskeerd, dwaas en dom. Wanneer ek egter my oë op God beheer, in totale afhanklikheid en vertroue na hom toe draai, bind dit in sy woord delf, versterk hy my met kalmte, vrede, hoop, insig en krag. Ek wil jou aanmoedig dat jy jou knieë vir die regte ding sal buig, sodat daar vir jou hoop, krag, insig en wysheid sal wees. God bless.